Goeiedag. Ek sit so gemaklik op my bed en ek dink aan die woord van die Here. Daar in 2 Tessalonisense lees ons van die afval wat moet kom. En as ek vandag so kyk in ons eie land Suid-Afrika en oor die wêreld heen, en ek kyk na die kerke en wat in denominasies en gemeentes aan die gang is, dan wonder ek of die afval nie alreeds besig is om plaas te vind nie. Seker een van die grootste skeurings van die kerk na die hervorming uit die Katolieke Kerk is 'n tyd gelede toe die Methodiste Kerk in Amerika geskeur het. Seker oor die 7500, 7600 kerke het weggeskeur van die andere. En daar was 'n rede daarvoor. Dieselfde geslag huwelike. Ek kyk wat in Suid-Afrika aan die gang is van die kerke. Ook oor dieselfde geslag huwelike. Ons kyk in die wêreld en jy kan die studie self doen, Google dit of Wikipedia. Die maklikste dalk, hoeveel denominasies in die wêreld is pro dieselfde geslag huwelike? Is dit nie die afval van die kerk nie? Ag, ek wil hê jy moet na 4 dinge kyk, onder andere wat in die gang is in die kerke in die wêreld, ook in ons eie land, dalk in die eie dorp. Die een is dieselfde geslag huwelike wat skeuring veroorsaak. Die ander is die saak rondom vroue predikante en pastore wat skeuring maak, soos ons ook in Amerika gesien het. 'n Verdere groot punt, en dit het al selfs ons teologiese seminariums en universiteite beïnvloed, is die gesag van die skrif, die onfeilbaarheid van die skrif. Dit word nie meer bely nie. En dan 'n vierde saak wat aan die opkom is dienste en byeenkomste en selfs die nagmaal saam met mense van ander gelowe wat nie Christelik is nie. Daar is vele ander punte wat ons kan noem, maar as ek net hierdie 4 vat, dan vra ek myself af, en moet u dalk ook uself afvra, is dit nie deel van die afval wat aan die kom is nie? Geseënde dag vir jou verder.